Hulle my sê ek is in Koos van die Groot Karoo. Nou ja, hier is ons nou weer terug. Ons was so 'n maand of wat so 'n bietjie stil gewees. Kwai besig met Kersmarkte en al wat ander dinge, maar hier is ons nou weer. So vandag die 1 Januarie 2026. Ons het dit tot hier gemaak. Laat net vir al ons kykers en volgers en almal wat na ons video's kyk en almal baie geseënde nuwe jaar toewens. Hoop 2026 is die beste jaar wat ons ooit gehad het. Nou kyk, by ons is nou appelkoerseisoen. Eintlik al so op die eind van die seisoen. Ons nou vandag appelkoerskof uitkoop. Hier het ons nou 'n appelkoers, dis 'n Franse appelkoers, dis 'n laat appelkoers. En van hom gaan ons nou koffie kook, baie lekker koffie. En so ek sê die tradisionele appelkoerse, die Berludas en die Royals en die Mbekos, daai goed is al af. Nou ja, hier is Martin nou besig om ons die appelkoerse middel deur te breek, die pitte uit te haal. En van die gaan ons nou appelkoerskoffie kook. Baie lekker appelkoerskoffie, baie goeie kwaliteit appelkoerskoffie. Ons het 10 kilogram appelkoerse hier in die pot. Nou ons pak hom in laag. Laag appelkoerse, laag suiker, sommer gewone wit suiker. En weer laag appelkoers, laag suiker, laag appelkoerse. En dan gaan so oornag staan, dat hy lekker stroop trek. Nou kyk, die appelkoerse se pektine is 'n bietjie laag. Daarom gebruik ons ook hierdie Granny Smith appels. Ons sit so 3 appels by die 10 kilogram. Ons gaan die appels nou sommer so in kwarte opsny. En hulle sommer net so in die pot gooi. As daar nou nog 'n appeltjie heel is na die tyd, haal jy hom sommer uit. Maar ons gooi met pitte en al in. Kyk, hierdie pektien sit hier op die pit, meestal om die pit. So, en nou pektien is mos 'n vrugtejelly. Hy maak die koffie so effe dikkerig. As jy nie bygooi nie, is hy baie waterig, dan loop hy sommer van jou brood af. OK. Gaan ons gou die appels insit. En ons gooi die appels toe met die suiker, maar as jy oplet, dan raak hy bruin, soos almal nou weet, soos 'n appel maak. So ons gaan nou gou die appels hier insit. Maar haal net gou vir ons die laaste paar pitte uit. En dan moet die appelkoerse nou daar oornag so staan. Ook is nou vir julle van die beste appelkoerskoffie wat jy kan kry. Nou kyk, die appelkoerskoffie is nou in ons online winkel beskikbaar. Gaan net daar by ons Facebook in. As die kan jy ingaan by die winkel. Jammer, ek het vergeet ons WhatsApp winkel. Jy het ons nommer. Ons sal hom onder aan die video sit. Dan gaan jy in by tools. Dan gaan jy in by catalog, nou hier by die winkel. Daar is ook baie ander goed ook. So gaan kyk maar daar, waar jy moet die appelkoerskoffie nou bestel. As jy uit seisoen uit is, is die appelkoerse op. So ons gaan omtrent so 1000 bottels probeer inmaak en dit moet nou hou tot volgende jaar die tyd. So hier is die appels is nou amper klaar. So Martin is amper klaar. Hier is nog 2 kilogram suiker wat moet ingaan en dan moet hy nou oornag staan. Okay, as jy begin met die kookproses, kan jy 'n klein bietjie water ingooi as jy wil, maar nie baie nie. Dis hoekom ons hom oornag laat staan, laat hy lekker stroop trek. En dan begin jy stadig kook, stadig, stadig, vat hom stadig tot die suiker alles opgelos is, dan kook jy hom effe vinniger tot hy helder is. Môre vir julle wys hoe werk die ding. So hier gaan ons nou ons laaste 2 kilogram suiker insit. Ons gooi ons appels toe. Martin is klaar. Nog so enetjie. En dan, so as jy 'n paar appelkoerse in die hande kan kry, kook vir jou koffie, dis die beste wat daar is. Nou ja, daar is hy. Gooi ons gou die suiker bo-oor, laaste 2 kilogram. Ons gooi ons appels toe. Dat die appels nie bruin raak nie. Daar is hy. Hy moet nou so staan. Ek wil net vir almal dankie sê wat daar by die padstal aankom. Almal wat kom hallo sê. Van heinde en verre het ons nou al besoekers gehad hierdie afgelope maand. So as julle hier verby ry op die R3 en 8 hier naby Montagu kom, Kom daar by ons padstal aan. Ek is daarom gewoonlik self daar so. So daar kom sê my hallo, baie dankie. Sover. So ons gaan nou môre aangaan met die ding. Okay, sit ons die deksel op. Daar is hy. Nou oornag, môre kook ons hom. Nou ja, hier is ons nou by ons pot abrikooskoffie. Hy is nou lang stadig gekook. Hy is nou amper die regte dikte, maar dit lyk vir my hy kan nog 'n bietjie dikker gaan. So ons het gister 3 appels bygesit, maar ons sal seker nog 3 appels bysit, laat ons nog 'n bietjie pektien bykry. Jy moet nou maar kyk as jy julle eie konfyt kook, dat jy tevrede is met die dikte. Maar hy sou die suiker is opgelos, die appelkose is sag, alles is reg. Ons gaan nou 'n bietjie vinniger draai tot hy lekker deurskynend is. In 'n bottel, dan is dit nou skou konfyt hierdie. So probeer hom maar gerus nou appelkoostyd. Die konfyt wat 'n mens vir jouself kook, is daarom nou maar net baie beter as die wat jy in die winkel koop. So dis soos hy lyk. Baie mooi konfyt, hy ruik baie lekker. Hy's gekook van daai Franse appelkoos. So dis nou hierdie eintlik baie maklik, en as jy nou wil, kan jy so 'n suurlemoen of 2, 3 se sap bysit. Dit keer laat die suiker kristalliseer op die lang duur en hy gee so 'n bietjie smaak aan hom. So dis 20 kg hierdie, so ek dink jy kan miskien so 5 suurlemoene se sap bysit. Dan gee net daai ietsie ekstra in die konfyt. Nou ja, dis hy hierdie. Alle sukses met julle kokery.